Iemand anders wat dit sien. Die eerste ding is sien die eerste kous as ons kan net scan, dan kyk ek, ja, daar is dus al hierdie reposts. Hoe meer reposts daar is, het veel meer mense het gelike het. Hoe belangriker raak dat was. Dit is makliker vir jou, vir die mense om te sê, dit is nice en dit lees dan alles. Naam is Tasha van Deventer. Ek is ook van die Sonneblom werkersvereniging. En ja, ons het die vooruitsigte wat ons het vir volgende jaar, soos Pierre nou vir ons gesê het, ons gaan afskop met 'n Valentyns oggendmark wat ook dan weer opgevolg gaan word met 'n dans die aand. So ons is nog baie optimisties daaroor. So ja, as jy van enige iemand hoor, help ons om die woord te versprei van die nuwe gesig wat ons het hierdie jaar gaan hê met die Valentyns maar baie dankie. Sê goeiedag almal. Ek is Stoffies van Treebags. Ons maak sakke en goed van polypropylene materiaal. Ons het so 'n reeks, die meeste van die sakke is eintlik vir plantdoeleindes. Inheemse bome, dan ander tipe sakke vir cannabis en daai tipe dinge. Dan het ons perde afdeling wat ons voersakke het om bale mee te vervoer en vervoer vir die perde en so 'n bietjie jagsakke wat ons nou ook het om die goed mee te dra. En ja, dit is basies dit. Die materiaal het so 5% UV in. So die materiaal hou enige iets 5, 6, 7 jaar en ons is nogal trots op ons werk. Ja, Stoffies Treebags as iemand sou belangstel. Dankie. Hallo julle, ek is Ria. Ek is ook van die Sonneblom Werkerskoöperasie. Ek verteenwoordig die Wit Olifant. Weer eens vra ek asseblief enige donasies vir goeie bruikbare items, klere, enige iets. Dit sal baie waardeer word. Dankie julle. Ek is André Cronje. Ek het nou twee rolle wat ek vandag wil verduidelik. Die eerste is ek is besig met die aardwurm wurms wat ons verkoop en daarmee boer en ons kan jou help as jy dit ook wil doen. Verder is ek ook betrokke by ons hele groot projek. Ek is nou besig om meer te leer oor ons Three Spires. Kan ek net so kyk wie van ons lede is op Three Spires? 2, 3, 4, 5. Okay, so ek sien, ek kyk na video's en ek leer nou meer en meer hoe dit werk en wat die voordele is daarvan. En dit is fenomenaal. Julle kan nie glo, Ferry het ons al vertel in die begin van plekke wêreldwyd wat duisende lede het wat betaal om deel daarvan te wees. Ons bied dit gratis aan en ons wil jou help om jou besigheid te adverteer. So as jy inligting wil hê en jy weet hoe dit werk, kontak my gerus. Ek en Louis Mulder help nou vir Louise en vir Ferdi en vir Philip om meer en meer inligting by julle uit te bring oor die projek en vir jouself ook te kan help. Baie dankie. Okay, ek is Dion Stols, besigheidsnaam is Techbron. Ek is elektroniese ingenieur, doen elektroniese ontwerpe van fisiese hardeware, mikroprogrammering, koppeling na rekenaars soos dit nodig is. Ja, en ek doen ander ontwikkelings soos die fabrikate of die ontwerp van die omhulsel en sulke tipe goed. Techbron, Dion, dankie. Naam is maar net nie Olivier. Ek is lief vir hout. Ek het nou gepraat van inheemse bome. Ek is baie lief vir bome en ek gebruik baie graag die hout wat uit baie verskillende bome kom. Veral inheemse bome is vir my besonder omdat dit maar ons eie is. Ek maak op die oomblik hoofsaaklik draaiwerk. Daar is voorbeelde van goed wat ek al gemaak het. Hierdie byvoorbeeld is 'n klein bakkie wat uit segmente uitgemaak is, wat baie mooi moet uitgewerk word voor jy kan weet hoe groot elke stukkie moet wees wat jy moet sny en aan mekaar las. En as jy mooi kyk, so jy sien kry jy nog so 'n effek van trappies wat so oploop in hierdie geval. En binne-in sit ek 'n bakkie. So hy is spesifiek gemaak om hierdie bakkie te pas, by hierdie is kry jy in die handel baie. Ons gebruik dit in die huis op die tafel om botter in te sit, maar jy kan konfyt insit of jy kan lekkertjies of wat ook al. En ek maak gewoonlik dekseltjies ook daarvoor. Afgesien van die hierdie bakke en vase en soos wat daar is, maak ek ook penne. O nee, my, ekskuus. Ja, ek is nie gewoond aan hierdie storie nie. En wat baie populêr is ook, is penne. Hierdie swart is nie plastiek nie, dit is hout met die naam van zebrahout. Sy wetenskaplike naam is Dalbergia melanoxylon, wat beteken swart hout. En dis seker van die duurste hout wat jy in die hele wêreld kry. Dit is baie skaars, die boom is ook nie baie groot nie. Daar's 'n boom ook, mens kan daarin kyk. Dis wat ons doen. En dan as ek net mag sê, môre is die uitstalling van Pretoria Houtwerkvereniging hier naby by New Hope School, Nuwe Hoop Skool, is die uitstalling van die Houtwerkvereniging van Pretoria. Hulle het 3 groepe. Die een is houtsnywerk of houtsneewerk. Die ander is houtdraaiers wat baie hoofsaaklik draaiwerk doen. En dan is ook die kabinetmakers wat nou meubels maak en stoele en tafels en die soort van. Ek is Nick Olivier, dankie. Well done. Ja, so julle ken my almal, ek is Philip, ek het altyd die berading gedoen, maar kom nie met deesdae by uit. Ek het môre vroeg gou iemand gaan sien en net so 'n bietjie gehelp, maar net algemene raad en so aan. So ja, ek is eintlik altyd betrokke by die kantoor. Ja, wat sal ek nou sê, ons het die 12de, het ons afskeid hierso. Ek dink Ferdi gaan vir ons meer vertel van dit. Ja, Etienne sal seker vir ons vertel. Maar ja, so ja, ek werk maar daar by die kantoor, ek hou myself met 'n klomp goed besig. Ja, en ek is altyd, as jy 'n gewillige oor het, wil jy weet, baie ons sê altyd ek mag nie kla nie. Jy mag kla, ek kan luister, ek gaan nie net vir jou kan geld gee nie, jy moet vir my geld gee. Goeiemiddag julle almal, my naam is Louise, ek doen as 'n brand identity specialist, ek doen hoofsaaklik marketing, ek doen ook Facebook posts, LinkedIn posts, ek manage en bestuur ander companies se LinkedIn bladsye op hulle namens hulle, en verder maak ek social media posts, advertensies, besigheidskaartjies en enige online advertensies wat julle nodig het. My naam is Louise en my besigheidsnaam is LN Designs. Dankie. Meer belangrik, Hoeka Toeka langarmdans. Ons dans elke Vrydag aand hierso met 'n braai en 'n lekker dans. So kom geniet dit saam met ons, enige tyd welkom. Dankie. Goeiemiddag almal. Ek is vandag hierso met 'n koöperasie storie. Ons begin met die voedselkoöperasie, net so 'n bietjie nuus. Ons is môre in Witbank. Gemeente het ons uitgenooi om bietjie julle te kom kuier by die bazaar. So ek vat nou 'n hele bakkie vrugte en groente soontoe en gaan hulle bietjie leer hoe om ordentlik en gesond te eet en dan ook koöperatief te wees. My voorneme is om ook sommer daar te begin gesels en laat ons die volgende skouerskuur daar kan oopmaak. Ander brokkie nuus. Ons het betrokke geraak ook hierso in Roodeplaat omgewing, Kameeldrif, waar die gemeenskap besig is om te organiseer om hulle gebied op te hef. En ek vorm deel van my komitee daar ook by dit. En natuurlik gaan ons ook skouerskuur daar doen. So dis die goeie nuus. En dan wil ek ook julle uitnooi. Hierdie maand stig ek die Rood Familie Koöperasie. Ek het al klaar die kernkomitee bymekaar en kom Januarie dan is die Roods op die pad na welvaart. Dan gaan ek hulle almal leer hoe kan 'n mens 'n koöperasie gebruik om die familie die welvaart oor generasies heen te skep en te behou. As daar van julle ander is wat belangstel om my roete saam te loop en te leer hoe jy jou familie mobiliseer, skakel met my. Maak dit maklik, want dan het die trefkrag daarvan sommer 'n paar families. So enige wat belangstel oor 'n familiekoöperasie, gesels met my. Julle harte, ek is Etienne. My besigheid se naam is Vrou Elektriek. Ons is elektriese kontrakteur. As jy enige probleme het met elektriese werk of jy soek 'n COC vir jou huis wat jy wil verkoop, kontak ons. Ons kan alles vir jou doen en jou help. Ons is kommersieel sowel as gewone huisgoeder. En as jy aanbouings het of net wil raad vra oor of jou installasie geldig is of volgens die wet is, want jy moet eers daar 'n COC hê as jy huis verkoop, kontak ons. Ons kan jou help. Etienne van Pro Electric.